vanoggend wou ek gesels het oor so 'n bietjie oor die samekoms en toe die Here die boodskap heeltemal verander en toe sê hy nee, ek moet 'n bietjie praat oor geduld en wag. Want ons is mos so gemaklik om te wag. Ons is so gemaklik om geduldig te wees. As daar een ding is van ons tyd waarop ek net so 'n bietjie wil klem lê vanmôre is dit regtig ons onvermoë om te wag. Ons is nie mense wat hou van wag nie. Ons het al baie keer vir mekaar gesê, ons hou nie van wag nie. Dis nie lekker nie, dis ongemaklik. Ons wil 'n ding doen en ons wil 'n ding nou doen. As jy nou soos ek is, ek kan môre is nie reg nie. Ek wil oormôre wil ek al dit hê. So moet ek dalk 'n ander mic vat hierso, want hy feet hierso. Ekskuus julle. So ek sukkel baie keer om te wag en dit is vir my baie keer baie ongemaklik, maar ja, ek dink baie van ons sukkel met dieselfde probleem. Daar sê, dit klink nou baie beter, nê? Nou snaaks genoeg kry ons dit ook in vandag se kerk in die algemeen. Kerke wat nou 'n ding wil doen en nie wag vir die Here vir leiding nie, wat nie wil wag vir dit wat die Here op hulle harte sit nie. En dit terwyl wag en geduld 'n kardinale bousteen in ons lewens is, fisies en geestelik. Want dit help om karakter te bou. Dit help om vergenoegsaam te leef, dit help om in dankbaarheid te leef, dit help om goeie momentum te hê en aan te leer, en dit help natuurlik ons om in die Here se wil te bly en nie daaruit te beweeg nie. En baie keer is ons onvermoë om te wag veroorsaak baie drama in ons lewens. Ons het al vir mekaar gesê, as ons nie wil wag nie, dan partykeer dat gebeur het, dat ons in groot finansiële moeilikheid beland. Want ons wil nou dit hê. Ons wil nie spaar nie, ons wil nou dit hê. Dit beskadig baie keer verhoudings. Wanneer ek huweliks beraring doen met paartjies, dan vra ek gewoonlik vir hulle, nou hoekom wil julle trou? En dan sê hulle, ja, maar ons is lief vir mekaar. En goed, sê ek, maar julle kan lief wees vir mekaar, al gaan julle net uit. Wat is die rede hoekom julle in hierdie verhouding wil wees? Ja, maar hierdie ene is so mooi en dan dink ek, oeg nee, hier kom baie huweliksberading wat voor lê vir my. Maar ons jaag baie keer in verhoudings in en ons dink dit is goed en dan werk die verhoudings nie uit nie. Dan na 'n jaar dan kom 'n mens terug en dan kry jy nou huweliksberading en dan sê hulle nee, ag, maar ek ken nie eintlik hierdie persoon nie. Ek het nooit hierdie persoon geken nie. Die ware kleure het nou eens uitgekom. Nie eers te noem van ons verhouding met God nie. Ons wil alles jaag. Dit veroorsaak spanning in ons lewens. Dit veroorsaak dat ons nie ons besluite deurdink nie. En natuurlik, en seker die belangrikste, dit veroorsaak dat ons buite die wil van die Here beweeg. Klink dit reg? Het jy al in daai seisoen beweeg? Glo my, ek kan baie stories daarvan vertel. Was jy al so haastig geweest en dan besef jy God was nie? Jy wil nou 'n ding doen, maar die Here gee nie vir jou antwoord nie. 'N Voorbeeld hiervan kry ons in die vroeë kerk in Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 6 tot 8. Die disippels vra vir Jesus: Here, is dit nou die tyd dat U koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Is dit nou die tyd vir hulle? So hastig. Hulle wil sommer nou hê dat die koninkryk nou opgerig word. En as dit nie nou is nie, wanneer? Wanneer gaan dit gebeur? Ek kan sommer net daai gretigheid in hulle oë beleef. Mens beleef daai effense onvermoë om te wag by hulle. Maar dan antwoord Jesus vir hulle en dan sê hy, dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid van te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Met ander woorde sê Jesus, daar's 'n plan. Daar's verseker 'n plan. Daar's 'n roeping vir julle. Daar's werk om gedoen te word. Maar net 2 verse vroeër sê Jesus vir hulle in Handelinge hoofstuk 1 vers 4. Hy sê: "Moenie van Jerusalem af wegbeweeg nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het." Ja, daar's groot dinge wat ons moet doen. Daar is. Daar's kragtige getuienisse wat moet vertel word. Daar's 'n evangelie om verkondig te word. Daar's 'n roeping. Daar's werk om gedoen te word. Maar vir nou wil ek hê jy moet wag. Jy moet niks doen nie. Ek wil hê jy moet terug gaan Jerusalem toe. Jy moet daar bly. Jy moet wag totdat ek vir jou sê om te gaan. Totdat ek my gees opdaag en ek sê kom ons beweeg. Wag, moenie daarvan afgaan nie.
Wag totdat my gees oor almal van julle uitgestort is. Wag totdat ek sê, kom ons beweeg, kom ons gaan. Maar dan gebeur daar iets. Terwyl hulle na die bovertrek besig was om te bid en te wag op die Here, dan staan Petrus op en hy begin leiding te neem. En hoor net wat gebeur hier, so Handelinge 1 vers 16 tot 26. Petrus het die leiding geneem en gesê, broers, die skrifwoord wat die Heilige Gees tevore by monde van Dawid oor Judas uitgespreek het, moes vervul word. Hy is as een van ons gereken en is ook gekies om 'n aandeel in ons werk te hê, maar hy het die gids geword van die wat Jesus gevange geneem het. Laat 'n ander sy amp oorneem. Met ander woorde, Petrus staan op en sê, hey ouwens, ons kan nie net so wag nie. Ons kan nie net so sit en bid en wag, laat die Heilige Gees nou uitgestort word en laat die Here vir ons nou sê, ons moet beweeg nie. Kom ons doen net iets. Kom ons kies so lang die 12de disipel. Kom ons kies so lang die persoon wat Judas se plek moet inneem. Terwyl ons nou so sit en niks doen nie. En dan hoor wat gebeur in vers 21-22. Daar moet dus nog 'n getuie van Jesus se opstanding by ons gevoeg word. Dit moet een van die manne wees wat saam met ons rondgegaan het die hele tyd toe die Here Jesus in die openbaar opgetree het. Vandat hy deur Johannes gedoop is tot hy van ons af in die hemel opgeneem is. Vers 23, hulle stel toe twee voor. Josef, wat ook Barsabas of Justus genoem word, en Matteus. Dis nie Matteus nie, Matthias. En die gelowiges het gebid, Here, U wat die harte van almal ken, wys die een aan wat U uit hierdie twee verkies het om as apostel te dien in die plek van Judas. En dan 26, hulle het geloot en die loting het by Matthias aangewys. So is hy gekies as die 12de apostel. Mag ek jou 'n vraag vra vanmôre? Hoeveel keer na hy verkies is Matthias nou? Na hy verkies is lees jy van hom in die woord. Lees jy verder van hom in Handeling? Lees jy oor die kragtadige werke wat hy gedoen het deur God se genade en deur God se krag? Lees jy van sy getuienis? Lees jy van die roeping? Lees jy van die werk wat gedoen is? Niks nie. Niks nie. Nêrens lees jy van hom nie. Nêrens lees jy van sy bediening nie. Nêrens lees jy van dit wat die Here deur sy lewe gedoen het nie. Maar oor wie jy wel verder lees, na die uitstorting van die Heilige Gees, is 'n persoon met die naam van Saulus. 'N man wat die kerk vervolg het. 'N man wie almal van geweet het en gevrees het. 'N man wie na alle reg nie gekwalifiseer het vir die bedieningsrol nie. 'N persoon wat nie geregtig was vir daai rol nie. Dieselfde man wat later hernoem is as Paulus en ook die helfte van die Nuwe Testament geskryf het. Sien jy, as God nie vir jou sê beweeg nie, dan beweeg jy nie. Want God het 'n ander plan. Partykeer dink ons plan is die beste plan. Partykeer dink ons plan is die een wat moet uitgevoer word. Maar die Here sê, wag net so 'n bietjie, wees geduldig. Ek het 'n ander plan. Ek het 'n ander plan. 'N man wat 'n ongelooflike, kragtige getuie vir Jesus was. So wat is die punt vir môre? Jesus se opdrag was eenvoudig geweest vir hulle. Wag. Moet niks doen nie. Gaan wag daar, gaan bid, totdat my gees opdaag. Petrus wag nie, hulle verkies 'n disipel, en ek glo hy het regtig baie hard gewerk, en ek glo hy het baie dinge gedoen, maar die plan was nie gewees. Hy was nie die hoofkarakter in hierdie bedieningsrol gewees nie. Saulus was. Iemand wat hulle nie wou kies nie. Die oomblik wat God se gees opdaag, verander die prentjie totaal en al, en word Paulus die hoofkarakter in hierdie reis. Nou, hoe is hierdie van toepassing op my en jou lewe vanmôre? Hoeveel keer het die Here nie al vir my en vir jou gesê, wag. Wag. Moenie beweeg nie. Moenie nou daai rigting gaan nie. Wag net op my. Hoeveel keer maak ons die fout en beweeg sonder die Here? Hoeveel keer raak ons so ongeduldig met die gewag en dan doen ons eie ding en dan kom ons op 'n punt waar dit nie uitwerk nie en dan wil ons die Here blameer. Here, maar ek verstaan nie. Hoekom werk dit nie uit nie? Ek het dan gebid, ek het dan gevra, ek het leiding gevra en ek het gevoel ek moet hierdie rigting gaan, maar dit was jou gevoel. Dit was nie die Here se gevoel gewees nie. Dit was nie sy plan gewees nie. En dan besef ons op 'n plek in ons lewens dat dit was nooit deel van sy plan gewees nie, maar dat hierdie rigting sy plan is. Jy bid en bid en bid, maar niks gebeur nie. Jy bid vir 'n werksgeleentheid of oor 'n werksgeleentheid wat vir jou aangebied is, en jy vat die eerste beste ding en jy bid nie daaroor nie. Jy vra nie vir die Here vir leiding nie.
en jy dink dis die beste plek waar jy moet wees. Meantime het hy 'n ander deur oopgemaak vir my en vir jou. Jy bid dalk vir 'n antwoord op gebed, maar jy is ongeduldig, jy kan nie wag vir 'n antwoord op gebed nie. Jy bid dalk vir duidelikheid oor 'n spesifieke ding in jou lewe en jy kan dit nie wag meer nie. Jy bid vir leiding en rigting, maar jy gaan in jou eie rigting in. Jy bid vir jou verhoudinge en jy vra dat die Here dit sal seën, maar jy jaag in daai verhouding in. En dan veroorsaak dit alle drama in ons lewens. Jy en ek moet werklik verstaan vanmôre dat jy kan jou lewe aanjaag. Jy kan jou kinders aanjaag. Jy kan jou beroep aanjaag. Jy kan die lewe probeer aanjaag, maar jy kan geensins vir God aanjaag nie. Prediker 3 vers 11, die boodskapvertaling sê, God het alles mooi en op die regte tyd gemaak. Toe het hy die mense iets laat verstaan van hoe sy soort tyd werk, maar die mense kon niks daarvan verstaan nie, absoluut niks nie. Jy kan nie vir God aanjaag nie. Jy kan nie. Henry Sousa het gesê, by God is tyd en ewigheid een en dieselfde ding. Voel het nie baie keer so nie? Voel soos 'n ewigheid wat jy moet wag? So voel soos of dit regtig net nie wil kom nie, die antwoord wil net nie kom nie, die leiding wil net nie kom nie, die gebed word net nie beantwoord nie, dit voel soos 'n ewigheid. Weet jy hoekom is daar baie keer 'n vertraging in ons antwoord op gebed? Want die Here wil eerder eers in jou hart werk, voordat hy werk in daai probleem. Hy wil eers jou hart kom verander, voordat hy in daai probleem werk, of voordat hy vir jou daai antwoord gee. Hy wil iets vir jou leer in daardie wagtyd. Maar wat doen ons? Ons is ongeduldig. Ons kan nie wag nie. Ons kan nie wag nie. Die regte tyd is nie jou tyd nie, dit is God se tyd. En ek dink dis juist hierdie rede wat ons nie lekker verstaan en begryp van God se tyd, dat ons geloof baie keer skade lei nie. Ons sien wagtyd as 'n tyd wat gemors is. Ons kan nie net so terugsit nie, dis 'n gemorste tyd. En die waarheid is, dat die Here is besig om te werk in jou lewe. Jy kan verseker weet, God sal nooit jou tyd mors nie. God sal nooit jou pyn mors nie. Jou tyd is in sy hande. En in sy tyd is die perfekte tyd. Maar dit wat jy wel moet onthou terwyl jy wag. As die Here vir jou in 'n wagseisoen sit en 'n wagperiode sit, is daar 'n paar dinge wat jy net jouself moet herinner. Die eerste ding is, daar is 'n groot tyd, of daar's 'n verskil tussen saai en oes. Jy kan nie nou saai en die volgende oomblik wil jy net oes nie. Jy kan nie net nou iewerskielik plant en nou verwag jy die wonderwerk moet gebeur nie. Daar kort aandag, daar kort regtig moeite wat gedoen is. Ek het nou onlangs het ek 'n paar roosbome gekoop vir ons tuin en ek sit dit daarso in en ek pamper lang daai roosbome so erg. Nou is ek so opgewonde en ek roep Michelle en ek skree vir haar, "Kom kyk." En sy is so half ongeduldig met my van wat skree ek nou? En ek sê daar's al klaar 'n rooskoppie uit. En ek is so opgewonde oor daai rooskoppie wat uitgekom het. En later toe eet die honde dit op. Daar is 'n tyd tussen saai en oes. Prediker 3 vers 1, 2 en 5. Hy sê daar is 'n vaste tyd vir alles. Elke ding onder die son het sy tyd. 'N Tyd om te plant en 'n tyd om uit te ruk wat geplant is. 'N Tyd om jou saad te saai en 'n tyd om saad terug te hou. Elke ding het sy eie tyd. Moenie dit probeer afjaag net omdat jy nie kan wag nie. Jou oes sal verseker misluk. Anonieme persoon het gesê, tyd word aan ons gegee om met die oog op die ewigheid te gebruik. In die week gesels ek met iemand en ek sê, joeg, mens kan regtig sien en beleef, as jy mens nou 'n bietjie jou oë oopmaak en jou ore oopmaak, kan jy beleef dat die tyd van die Here is baie naby. Dat sy koms is baie naby. En hierdie persoon sê vir my, ag nee man, hulle sê al 2000 jaar terug, sê hulle die Here is baie naby. Dit gaan nog seker 2 of 4000 jaar nog wees. Ok, maar wat as dit nie is nie? Wat as hy môre kom? Wat as hy vandag kom? Is ons gereed? Het ons onsself voorberei? Of is ons stadig in daai proses? Leer eerder om by God te vertrou vir tyd en spasie waarin jy self bevind. Benut die spasie met die oog op die ewigheid. En dan die tweede ding wat jy moet onthou wanneer jy in 'n wagseisoen is die vyand het 'n doelgerigte strategie om jou plan, jou lewe en jou geloof te verwoes. Baie belangrik. Jy moet weet, jou wagkamer is waar die vyand jou die meeste gaan aanval. Het jy al by 'n dokter se spreekkamer gesit en jy is nie heeltemal seker wat is fout met jou nie? Kan ek sien? 'n Paar. Dan sit jy daar voor die dokter se spreekkamer en die tyd wil net nie loop nie. Dit
dit beweeg so stadig en jy is besig om jou simptome te Google en die Google sê vir jou jy gaan binnekort doodgaan. En jy word hysteries en jy word paniekerig en dan as jy daar inkom dan is dit net 'n semi-migraine wat jy nou deurgaan. Dit gebeur. Dit gebeur. Die vyand val ons aan wanneer ons wag en hy het nie nodig om vir jou te lieg nie. Hy het nodig om so 'n paar waarhede net in buitekonteks vir jou te gee. Hy kan vir jou sê, ag ja, het jy gesien die Here antwoord jou nie? Ja, is daai verlede wat jy gedoen het. Is daai goed wat jy gedoen het. Dis daai goed wat jy aangejaag het. Dis hoekom hy jou nie antwoord nie. Jy is nie geregtig op daai antwoord nie. Hy gaan jou nie antwoord nie. Kyk hoe lyk jou omstandighede. Kyk waar jy gaan. Die Here help jou nie. So hy vat so 'n bietjie waarheid en hy gebruik dit buitekonteks en hy gee dit vir jou. In jou wagkamer. Efesiërs 6 vers 12 sê dit vir ons baie duidelik, want ons stryd is nie teen die bose nie, ag teen die mense nie, maar teen die bose regerders en maghebbers, teen die geeste wat heerskappy in hierdie donker wêreld uitoefen. Teen die bose geeste in die hemelruimtes. Jy saai saad van geloof in jou vyand kom en hy saai saad van ongeloof. Maar jy het die keuse vir watter saad jy die water en groeistof gaan gee. Daarom sê hy, wees wakker, wees waaksaam, wees versigtig, wees gereed en wees gefokus op die regte saad wat jy gaan saai. En dan die derde ding wat jy moet onthou is, God is besig om jou voor te berei. Hy is besig om aan jou te werk. Ek sê dit weer, soms is dit baie nodig dat God eerst aan jou werk, aan jou hart werk, voordat hy aan jou probleem kan werk. Soms is dit baie nodig dat hy jou eerst voorberei voordat jy gaan stuur. Hy kan jou nie net stuur nie. Jy kan nie net gaan nie, jy kan nie net hardloop nie. Daar's 'n voorbereidingstyd, daar's 'n voorbereidingsplek. Voorbereiding neem tyd. Voorbereiding is nie altyd lekker nie. Ek praat met Henk die afgelope week, kyk ek by hulle en ek praat oor die Ironman. Hy het 'n hele paar Ironmans al gedoen en ek sê vir hom, daar's seker baie voorbereiding wat daarin gaan. En hy vertel my so 'n bietjie, ag nee, ek het sommer naar geraak toe ek hoor die voorbereiding wat daarin gaan. So ek het besef dat ek sal nooit die Ironman kan doen nie. Ek sal maar die 5 kilometer pret draf gaan doen. Maar daar is soveel voorbereiding wat daar aangaan. En voorbereiding is absoluut nodig. Jy kan nie net opdaag en besluit, nee, okay, dis wat nou gaan gebeur nie. Ek kan nie net opdaag by daai Ironman en sê, ag nee, ek gaan dit te gou gee nie. Daar is nie manier, ek gaan doodgaan. Petrus beklemtoon juist hierdie waarheid vir ons. Hy sê in 1 Petrus 1 vers 5 tot 7, hy sê, en God sal ook julle deur sy krag veilig bewaar, sodat julle die verlossing sal ontvang, deurdat julle op hom vertrou. Julle verlossing sal in die eindtyd vir almal sigbaar word. Hieroor kan julle baie bly wees, al moet die baie beproewings julle vir 'n rukkie laat swaar kry. Die doel met die beproewings is om die egtheid van julle geloof duidelik te laat word. Julle geloof word getoets soos goud met vuur getoets en daardeur gesuiwer word. En onthou, julle geloof is vir God baie kosbaarder as goud wat vergaan. As die toetse die egtheid van julle geloof uitwys, loop dit uit op lof en heerlikheid en eer op die dag wanneer Jesus Christus aan die wêreld geopenbaar word. En dan Jakobus 1 vers 2 tot 3 sê, my broers, julle moet baie bly wees wanneer julle allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. Jou wagtydperk is nie 'n tyd wat gemors word nie. Dit is 'n plek van voorbereiding en is 'n tyd waar die Here in jou hart werk. Reg hierdie woord lees ons van mense wat moes wag. Jona moes wag, Moses moes wag, Dawid moes wag, Hanna moes wag, Gideon moes wag en self Jesus moes wag. Vir 30 jaar was hy op die aarde voordat die bediening afgeskop het. Want hy was besig met voorbereiding. Hy was besig om gereed te maak. Jy sien dit dalk as 'n gewag, maar God sien dit as 'n voorbereidingstyd. En dan die vierde ding is, jy is nie alleen in jou wagkamer nie. Psalm 16 vers 8 tot 9 sê, ek het die Here altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek veilig. Psalm 23 vers 4 sê, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Mag ek jou vra vanmôre, wie nooi jy saam in jou wagkamer? Wie is, jy, dalk beleef jy jouself nou in 'n wagkamer of 'n wagseisoen. Wie is saam met jou daar? Wie het jy ingenooi? Wie het jy toegelaat?
Vir wie het jy die deur oopgemaak met daai klop? Iemand by wie jy veilig is? Iemand wat net die beste vir jou wil hê? Iemand wat vir jou lewe wil gee en dit in oorvloed? Iemand wat meer in jou belang stel as jou omstandighede? Of iemand wat jou vreugde, vrede en hoop wil steel? Iemand wat jou geloof wil slag? Iemand wat jou oorvloedige lewe wil doodmaak? Iemand wat wil steel, slag en verwoes? Wie het jy ingelaat in jou wagkamer? So laat ek afsluit met 'n praktiese vraag. Wat moet ons doen terwyl ons wag? Wat is die praktiese dinge wat ek en jy kan doen? Onthou, ons kan vir jou 'n boodskap gee en ons kan jou motiveer, maar as jy nie iets prakties kan vat en prakties kan uitoefen in jou lewe, dan gaan dit nie werk nie. So kom ek gee vir jou so 'n paar praktiese punte. Die eerste ding is hou joernaal. Hou joernaal. Numeri 33 vers 2, die Here het gesê Moses moet die name opskryf van die plekke van waar hulle elke maal verder gegaan het en Moses het dit gedoen. Hoekom? Sodat hy daarin herinner kan word. Sodat hy terug kan gaan en sê, wow, kyk hoe die Here ons daar gehelp. Kyk hoe goed was die Here vir ons daar gewees. Hou joernaal, skryf dit neer, waar ook al jy 'n plek kry. Gaan merk dit. Baie keer as die Here vir my antwoord gee in sy woord, dan omkring ek dit en dan skryf ek die datum en die vraag, dit wat ek die Here gevra het, skryf ek sommer in my Bybel. En dan jare later, dan lees ek het weer deur, dan sien ek, sjoe, ek onthou daai tyd. Ek onthou hoe angstig was ek. Ek onthou hoe bekommerd was ek gewees en kyk hoe die Here my geantwoord. Hou joernaal. Daai boek in die Bybel wat almal sukkel om uit te spreek, Deuteronomium. O, ek het dit uitgespreek. Dis waar jy moes hande klap het, hoor. Nee, ek grap. 11 vers 2. Onthou al die wonderlike dinge wat die Here julle geleer het en vir julle gedoen het. Onthou dit. Tweede ding wat ons kan doen is kry jou fokus reg. Bly gefokus op die Here. Bly gefokus op sy waarheid. Bly gefokus op dit wat hy wil hê jy moet op gefokus wees. Derdens, werk aan jou geloofsgewoontes. Filippense 4 vers 9 sê, en leef volgens alles wat julle van my geleer het, oorgeneem het, gehoor het en gesien het, dan sal die God wat vrede gee by julle wees. Werk aan jou geloofsgewoontes. Bid, wag, bid, vertrou, maak seker jy is op die plek waar die Here wil hê jy moet wees. En dan ten slotte, en Sean, jylle kan maar vorentoe kom, is moenie jou lewe op hol sit die oomblik wanneer jy in 'n wagseisoen is nie. Hou aan om te bid. Hou aan om te dien. Hou aan om te saai. Hou aan om te glo. Hou aan om op die Here te vertrou. Hou aan en wag tot die Here vir jou die go-ahead gee. Daar waar die Here is, daar wil jy nie wees nie. Daar waar sy gees nie is nie, daar is moeilikheid. Wag, vertrou, en vra. Ek sluit af met Thomas Kempis wat gesê het, gebed is 'n tyd van rus in hom wat die tyd gemaak het en hom dus nie daardeur laat aanjaag nie. Ek wil dit graag weer lees. Gebed is 'n tyd van rus. 'n Tyd van rus in hom wat die tyd gemaak het en hom dus nie daardeur laat aanjaag het nie. A waiting season, soos hulle in Engels sal sê, isn't a wasted season. A waiting season isn't a wasted season. So kom ons sit net so, dan sluit ons. Here, ek weet nie of hier dalk mense sit vermoere wat met in 'n wagtydperk is, in 'n wagseisoen is. En dalk is dit 'n ongemaklike wagseisoen, dalk is dit 'n seer wagseisoen. Dalk is dit 'n seisoen van verwarring, van daar's nie leiding nie, daar's nie antwoord op gebed nie. En ons weet, dit kan ons baie keer so angstig maak. Dit kan ons half vredeloos en vol vrees los. Maar Here, soos wat ons leer uit die woordtyd, weet ons dat u tyd is perfek. Ons weet dat ons tyd is nie u tyd nie. Dat alles gebeur op die regte tyd. Toe u die aarde geskaap het, toe u ons geskaap het, alles geskaap het, u teruggekyk na u handewerk en gesê, dit is goed. Want dit is op die perfekte tyd. Perfekte tyd. So Here, ons kom vanmôre en ons kom gee net weer eens al ons planne, ons drome, ons begeertes, ons behoeftes. Ons gee alles vir U, hoor. Ons gee daai seer situasie, daai ongemaklike seisoen gee ons vir U. En ons kom vra dat U ons sal veilig hou. U sê in U woord
kom na my toe, nader tot my, en ek sal tot julle nader. En dis wat ons vanmôre kom doen, ons kom nader tot u, ons kom gee dit vir u, ons kom rus by u, en ons kom vertrou vir die perfekte tyd in ons lewens. Here, mag ek asseblief vra, dat u elkeen van hierdie mense, wat u so lief is voor, wie u die lewe vir hulle gegee het, op daardie wrede kruis, mag ek vra dat u hulle sal seën vanmôre, dat u hulle so styf sal omvou, dat u hulle so naby in die bors sal hou, dat hulle u hartklop sal hoor, dat hulle u asemhaling vir hulle lewe sal hoor, dat hulle so gekonnekteerd met u sal wees, en dat hulle weet dat u is teenwoordig. Hulle is nooit alleen nie. Hulle is nooit alleen nie. Mag hulle ook besef, dat wanneer ons in die wagkamer is, dan is dit die tyd van voorbereiding. Dit is die tyd waar ons ons geloof kan uitoefen. Dit is die tyd waar ons op ons knieën kan gaan, en net met u kan konnekteer. En waar u met ons hart te kom werk. Heer, en daarvoor wil ek vir u dankie sê. Dankie dat ek dit kan vra. Dankie dat ek kan weet dat u dit sal doen. Kom sê nou die rest van hierdie dag wat ons saam met ons families gaan geniet en net lekker rustig gaan wees in die week wat voorlê. Mag u verheerlik word deur alles wat ons doen. Elke woord wat ons spreek, elke daad, elke besluit, elke keuse wat ons maak, mag u al die eer en lof kry. En as jy saam met my stem vanmôre, sê saam met my, Amen.